Elke suksesvolle besigheidseienaar sal vir jou sê, as jy wil hê dat jou gemeenskap jou moet ondersteun, moet jy jou gemeenskap ondersteun. En vandag gaan ons deelnemers uitvind dat soms moet jy 'n bietjie gee voor jy kan ontvang. Kyk vir my mooi na die mense wat in jou span is. Jou hele toekoms lê in hulle hande. Ek voel goed oor. Ek voel ons het baie geld gemaak. En ek dink ons het 'n goeie kans om te wen. I'm in it to win it. Ek weet al klaar wat ek wil doen met die 50,000. Ek wil my beste gee om vir Bobby te impress. 'N Work ethic en ambisie. Ek hoop julle het dit saamgebring. Het het gevoel asof iets van my skouers afgekom het toe Mandy afgebout is. Want het is al nie meer iemand wat in my nek krap en in my hare is nie. Ja, sy het redig onder my vel ingekruip in 'n manier. So ek is net baie bly sy is weg. Hallo. Hallo. Hallo, Joe. Gaan goed met julle? Goed met self. Goed, julle raai, dankie. Ja, van julle lyk so confident nou dat ons hier staan. Ander lyk bietjie senuweeagtig en julle weet nie wat ons gaan doen vandag nie. So vandag stap ek in. Ek is die enigste vrou wat oor is en ek het gedink hoe is dit anderster vir my? Maak nie saak of ek man of 'n vrou is nie, ek is hier om te wen, ek is hier om die werk te doen. So ek hou van daai selfvertroue, want dit is beter as 'n ek dink of 'n ek twyfel, want as 'n ou eers begin twyfelagtig lyk, weet jy, hy gaan nie wegstap of sy gaan nie wegstap met 'n permanente pos by Mit Mak Motors en R50,000. Jy moet nooit vergeet, dit is hoekom jy hier is, dis waarmee jy besig is. Nou, deur die verloop tot waar ons vandag is, het ons offisieel die halfpad merk geslap. En ons het julle alles probeer wys van die motorindustrie. Maar een ding wat baie na aan Bobby se hart is, is om terug te gee. Maar hier, om ons meer te vertel, het ek vir Ronaldo en Trina van Mit Mak Motors. Dames. Hallo julle, ek is Ronaldo Boshoff. Hallo. Training manager en executive PI vir ons dealer principal. Ek is Trina Visser. Ek is human resources business partner by Mit Mak Motors. By Mit Mak Motors is dit baie belangrik vir ons om terug te gee vir ons gemeenskap. Ons het 'n kultuur na waar ons streef om elke dag uit te leef en nommer 1 is family comes first. En die gemeenskap is ons familie. Ja. Hulle is wat ons vandag gebring het, waar ons vandag is en dis hoekom ons vir hulle wil teruggee. Ek voel ek is nou in die beste organisasie wat ek kan wees, want ek wil 'n organisasie wees wat teruggee na die gemeenskap. So ek is baie excited, want die is die tipe organisasie waarvoor ek wil werk. Ek hoop julle is gereed, want ons gaan nou vertrek na 'n liefdadigheidsorganisasie wat na in Bobby se hart lê. Dankie. Okay, so dankie, Jay. Hierdie ouens het almal groot ambisie, so kom ons kyk wie die grootste hart. Dit is my fantasties om te sien ons stop by Wollies. Ek was by Wollies 'n rukkie terug saam met my seentjie en my ma en dit was baie lekker. Dit was heeltemal anderster as wat ek gedink het dit sou wees. Welkom by Wollies Animal Shelter and Adoption Center. Vandag bring ons julle na 'n liefdadigheidsorganisasie wat na aan Mit Mak Motors hart is. Maar om ons meer te vertel het ons vir Silla. Hallo julle almal. Hallo. Baie welkom by Wollies. Dankie. Altyd lekker om 'n groep mense, jong mense en mense by Wollies te ontvang. In 2013 het ek Wollies hier begin. Maar om hierdie diere te onderhou, het ons altyd hulp en ondersteuning van die publiek nodig, van jong mense nodig, van mense nodig. Dis hoekom ons hier is vandag. Ek voel in liefdadigheid is daar 3 goed wat ons kan gee. Ons kan ons tyd gee, ons kan iets gee en ons kan geld gee. Vandag gaan julle help om vir Wollies geld in te samel. So elke span gaan 'n fondsinsameling hou. Julle begroting is R1000. Ek voel baie opgewonde daaroor. Ek dink ons kan dit maak werk. 'N Bietjie inisiatief, bietjie breinkrag en ek glo ons gaan hierdie ding wen. Nou wie sê die span wat die meeste geld insamel is ons wenners vir vandag. So Ronaldo, het jy 'n kaptein? Ja. En dit sal wees Sean. Sean. Dis Sean. Trina, wie is jou kaptein? Ek het julle so 'n bietjie deur gekyk en my keuse val op Lukas. Was hy. Dankie. Ek is baie bly dat die manne met die blessing die caps gekry het, die son skyn.
En daar's niks om die kaalkoppe te beskerm nie. So dit dit werk. Kapteine, vat julle spanne nou. Gaan dink vir my aan 'n strategie uitvind. Regtig vandag is nie net jy weet 'n kompetisietjie nie. Ons wil regtig verskil maak vir Wollies vandag. Okay. Yes. Julle kan gaan. Dankie. Okay. Hoopelik na vandag gaan elke ons sy dag kry. Dis dit baba. Oei. Dit is mooi papies. Die oentjies is vrak oulik. Ja. Check die een. So, jy is stout. Jy is stout. Ek wil rarige verskil maak aan die. Ek wil die nie net vir my challenge doen nie. Net vir myself doen, ek wil dit vir die diere doen wat voor my is. Want daar's so veel oulike diertjies. Ek's 'n hondepersoon. Ek is verlief op honde. Gameplan. Is soos my. Ons het R1000 so. Kyk, wat van cupcakes julle? Ons soek 'n bietjie cupcakes. Waar gaan ons nou cupcakes kry? Okay. Logistically is dit ook 'n moeilike plan. Nou, ek weet nie. Toe ons inloop, toe sien ek hulle het soos 'n winkel waar hulle goedjies het soos caps, koppies, sulke goed. Kom ons vra die tannie of ons nie amper op consignment dit kan kry eerder as om nou outright geld te gee nie. Dan sê ons, geef ons het teen kosprys en dan kyk ons wat in ons. Brilliant. Ek voel ons het die gameplan. Kaptein, het jy nog iets op ons te sê? Nee, ek stem saam met julle. Ek sê net, kom ons gaan have fun. Julle, ek wil sê dit. 2-3, Mit Movers. Jy call it, jy is kaptein. 1-2-3, Mit Movers! Right, die gaan ons. Okay. Is dit papa? Ja, ons strategie op hierdie stadium is om geld te maak, sonder om geld te spandeer. En wat 'n beter plek om te doen as met Wollies se eie voorraad wat hulle het. Oh, ek wil hy swart bietjie voel. Kyk, ek is hier in die. Hallo. Ek en my span stap deur en ons kom by een van die hondehokke en ons almal is gelukkig. Jy weet, hondjies laat jou net goed voel en is amazing. Okay. Guys, enige idees? Maak nie saak wat ons verkoop hier, ons speech moet net goed wees. Die ou einde so. Heeltemal. Dit gaan oor om mense te serve en om jy weet, wys jy want jy stel vir die diere en alles is goed. Ja. Maar hier is basically hoekom ons dit doen. Ja. So wat dink jy? Ek weet nie, ek dink wat gebruik mense elke liewe dag? Almal eet en almal drink. Jy maak my sommer honger met daai idee. So miskien om te iets om te eet, iets om te drink. Ja, jene, dit klink kry. Wat jy eenvoudigste ding is soos vanaand dit mis kan maak. Boerewors rolle. Dink. Ja. Warm brakke vir die warm brakke. Daai iets wat vir Mit Mak te doen hê met karre. Ja, wat ons trek die Mustang aan. Jo, daai mooi rooi. Dis 'n goeie. So mense loop. En dan kan ons dit upsell. Fotos neem van die mense. Ja, die mense. Dan 'n dag op. Manne, jy's ook iets. Dis ek like dit. En ek like nog vir jou lokke. Jy kan nogal lekker poedeltjie wees. Dit is 'n kry. Alright, Carlos, ek dink ons het hom dan. Ek dink ons het hom bring hom. Alright. Team Black. Zai. Ons is 'n klomp sterk persoonlikhede in een groep. Soos elkeen net hulle gedeelte moet doen wat hulle moet doen, dink ek definitief ons sal dit kan uitvoer. So ons is nou by kolonare, is tyd om die uitdaging te begin. Ek kyk na my regs, hier is 'n rooi Mustang, okay? Ek sien die braai staan, julle gaan seker vleis braai wat ook al vir die mense verkoop. Maar wat gaan julle doen met 'n Mustang? Gaan julle mense charge om 'n foto neem met 'n so 'n Mustang? Dit gaan mos nie werk nie. Okay julle, welkom hier by die kolonnade vir julle volgende uitdaging geborg deur ons vriende van Ensure Africa. So vroeër het ons julle gedaag om bietjie hart te hê vir 'n liefdadigheidsorganisasie wat Mit Mak Motors ondersteun. So die idee is elkeen van julle, elke span kry 'n float. Daar is julle nee, kom ons maak so. float. So ek dink is tyd om julle harte oop te maak om hierdie mense te ooreet om hulle harte oop te maak dat ons geld kan insamel. Span met die meeste geld, hulle wen. Laat julle gaan. Ja. Ons het net ons stalletjie opgestel. Wollies is hierso. Ons is opgewonde om te begin. Ek het myself gemaak lyk soos 'n hondjie. So ja, ons gaan kyk wat gebeur. Hoor hierso, sê my gou, dink jy die rooi span se strategie gaan werk hierso? Ek dink as hulle kop hou en fokus hier, en hulle lyk baie opgewonde oor die uitdaging. Ja. En dit lyk of hulle baie lief is vir diere ook en ek dink hulle gaan dit regkry. Nou dink jy die swart span het
dit in hulle om vandag geld in te samel? Definitief. Ek dink die plan wat hulle in aksie het, gaan werk. Ek meen, as jy iewers heen gaan en jy ryke hoor dalk, jy soek dit definitief. So ek dink daai reek gaan almal na die swart span toe bring. Kom ons kyk hoe vaar hulle. Kom ons kyk. Laat ons begin. Ek dink ons was nou lank genoeg die underdogs, no pun intended. So ek dink ons gaan hom hierdie week vat. Puppies, voorraad, ja. Baie mense ken Wollies. Ek dink hulle gaan ons wel ondersteun. Awesome. Dank je. Ja, ek het dadelik agtergekom dat die rooi span is klaar besig om hulle geld in te kry. Ek smeer vir hulle, dit is 'n goeie idee wat hulle het om honde, om mense te lok met puppies. Hulle het my ook amper gelok. Johnny, hoe gaat het? Dankie. Nee, dit gaan goed. Baie dankie, oom. Baie dankie, Tannie. Lekker dag vir julle. Dankie. Dit gaan goed. Ek het jou nou gevang waar jy 'n wonderlike seil gemaak het. Ja, die oom en Tannie het eintlik nou net opgestaan en klaar geëet. En toe sê ek vir hom, dit gaan vir 'n goeie doel. Ken die oom jou nie? Van skool daar af. Wow, ja, oh, well done. Maar hy dra sy jare beter as ek. Ek soek 'n hotdog, maar obviously om nie kante te kies nie, sal ek dit wat ek hier spandeer as 'n donasie daai kant gee. 100%. Okay, gee my een hotdog asseblief. Cheers boys, sterkte, maak geld. Dankie. Ek het volle vertroue in my span. Ons het die vorige challenge gewen en ek glo vandag gaan ons weer die top dogs wees. Luca. Hallo. Knoggie, ek het by die swart span 'n worsbroodjie gekoop en 'n donasie gemaak. Die totaal wat ek spandeer het was R50. So ek sal aan julle ook 'n donasie van R50 maak. Dankie. Okay. Dit word reg gewaardeer. Sterkte. Dankie. Ek dink hou op rond staan, gemaak geld. Ja. Okay. Dankie. Ek dink die rooi span het 'n mooi idee om goedjies vir die diere te verkoop vandag. Ek dink hulle gaan ons verras met die bedrag geld wat hulle vandag gaan insamel vir Bollies. Baie dankie. We're doing donations whatever for charity for Bollies Animal Shelter. Meeste mense wat vir ons geld gegee het vandag is vertroud met Bollies. Donasie, Tsepo. Kyk hierdie oulike ding. Ek was nou net weer daar by die swart span gewees en ek is baie ongelukkig met hoe die hele proses afloop. Ek meen my ouma het vir my geleer, jy laat nooit 'n hotdog net so daar oop lê en die broodkrummels oral rond lê en die botter nie eens behoorlik opgesmeer nie. Op die oomblik lyk dit vir my of die rooi span hulle dalk 'n skop onder die boude kan gee, maar wie weet, die dag is nog lank. Ja. So as ek julle is, sal ek sokkies optrek en meer mense begin lok. Dis reg, ek maak so. Dankie. Okay. Okay. Jans, wie het die hotdogjie uitgebuite gesit? Ek is gevang met krummels en ek nie se koekie gee nie. Ronaldo het vir Chris vasgevat en gesê is geen wonder ons verkoop nie hotdogs nie, want daar het 'n hotdog gestaan met 'n klaar ban oop met 'n worsie in buite, wat besig was om uit te droog. R30. And it's going all going for charity. And you can take a photo with a Mustang. Baie baie dankie. Praat nie daar met Margaret, die gaan sien met die rooi. Blankies. Is julle seker julle het genoeg band? Ja. Agter maar, ek soms moet so vat, dankie. Die orders het al baie dankie, dankie vir dit baie. Okay, julle staan nader. Ek dink die tyd's verby. Bring vir my julle geld vir my om vir Bollies te gee. Toe ons klasmeet kompetisie was ek so 'n bietjie bekommerd oor die prorata wat ons moet aftrek. Wat doen jy? Geld. Hoe moet ek dit tel? 'n Hele klompie. Ek sal vir jou oopsny. Julle moet dit oopmaak, Jack. Okay. Swart span. Kaptein, Sean, hoe dink jy het julle gevaar? Ek dink ons het great gevaar. Ons het stadig begin, hier aan die einde het dit lekker warm geraak. Maar dit was lekker. Ja, yeah, heavy great. Daar's motor al binne. Daar's motor al binne. Ou R5. Okay, maar dink julle julle het 'n goeie daad gedoen? Julle het geld ingesamel genoeg? Rooi span. Lucas, hoe het jou span gevaar? My span was briljant. Baie, baie uitstekend. En ons het dit baie geniet. Wel, hierdie bokse gaan bepaal wie 'n lekker dag gehad het en wie nie so lekker dag gaan hê nie. So ons gaan gou die geld tel. Sien julle nou weer. Nou, dankie, dankie. Bollies. Persoonlik dog ek ons het meer ingesamel want ek weet ek het goed gedoen.
So die boeke is gecontroleer en nou gaan dit neerkom op koue syfers. Wie het vandag wen? Okay julle, so vroeg het ons julle uitgedaag om geld in te samel vir Wollies, een van Mit Mak se gemeenskapsprojekte. En ek dink dit is tyd om te sien wat ons gedoen het. Ek weet vir 'n feit dat tussen die twee spanne het ons 'n totaal van R2,304 ingesamel. But there's more. Mit Mak Motors evenaar alles wat ons vandag insamel. So ons het 'n R4,608 bedrag wat ons aan julle wil oorhandig. Dankie vir die fondse wat julle ingesamel het van al die Wollies diere kinders. Wil ons sê baie dankie. Baie dankie Tannie Sela vir wat Tannie doen vir die diere en dat ons deel kon wees van vandag. Baie dankie vir jou ook, Jack. Baie dankie. Dankie. Okay. So ons het 'n goeie daad vir die dag gedoen, maar nou gaan ons nog 'n beter daad doen. Ons gaan 'n wenner aanwys. Wie wil eerste gaan vir julle twee? So vir die swart span het julle R1,385 ingesamel. Die swart span staan op R1,385 en is dit hulle wins? Wen hulle? Maar ons moet nog julle R500 aftrek wat julle gebruik het om die produkte te koop. Dan gee dit vir jou 'n totaal van R885 se wins wat julle ingesamel het vir Wollies. Ek het geweet dat dit gaan tight wees met die ander span. Ek het baie kliënte by die stalletjie gesien. En ja, maar ek het eintlik gedink ons sou beter gedoen het. Dis goed. Meer as dubbel gemaak. Rooi span. Trina? Ja, my span het in totaal ingesamel R2,279. Okay. En skoon in hulle sakke is R1,419. So ons finale totaal is R1,419. Dis amper dubbel die swart span se totaal, se eindtotaal. Ek voel amazing. Mooi. Rooi span, baie geluk. Julle het baie goed gedoen. So wel dan aan al twee spanne, maar geluk aan die rooi span. Dankie. Julle kan teruggaan. Ons sien julle later. Swart span. Ek dink hulle was net beter op die dag. Manne, ek weet nie of julle dit al besef nie, maar ons is op daai plek in die kompetisie waar as jy nie eerste is nie, is jy laaste. Daar is die dag van 2 afgaan na Bobby toe is verby. Al 4 van julle is ongelukkig op vir eliminasie. Kom ons gaan terug en dan gaan hoor ons wat Bobby te sê het. Dankie. Ek het sleg gevoel vir die rooi span nou. Ek het gedog hulle gaan verloor vandag, maar toe was dit nou ons en dit voel glad nie lekker nie. Hier is ons weer. 4 gaan op en 3 kom af. Ons 4 staan na. Ons almal weet iemand moet nou waai, want dis hoe dit is. En jy begin dadelik te dink wie nou nie hulle kant gebring nie, wie was goed, wie was sleg. Ek wens julle wil almal hierdie bietjie ernstig gevat en besef dis vir R50,000 en 'n permanente pos. Lyk of julle dit wil hê nie. Ons gaan vind uit wie staan nog 'n kans om dit te kry. Dankie. Dankie. Sien julle nou. Sterkte. Inkies stap en ek is in 'n baie singende by vandag. Hallo. Toe ek in Bobby se kantoor inloop, soos altyd baie nervous gewees. Maar dit was ten minste ons al 4. Ons nie 2 mense uitgewys en hulle moes gaan sleg voel het vir Bobby nie. Maar ja, dit is baie intimiderend daar vir hom. Welkom Swartspan. Dankie Bobby. Vandag was 'n baie liefdevolle dag. 'N dag om terug te gee. Hoe was dit vir julle? Ek het dit geniet. Was lekker gewees. Ja. Dit was vir 'n goeie doel. So. Ek het die master geniet dat dit 'n bietjie vibe gebring het. Awesome. Ja, definitief lekker geweest. Ja. Ronaldo, ek weet jy hou baie van verloor en hierdie is jou span wat verloor het. Wat dink jy het gebeur? Ek dink julle almal het vergeet dat dis 'n spanwerk vandag geweest en nie 2 verskillende goed wat julle moet doen om saam geld in te samel nie. Tannie Trina, jy is ons safety net, jy is ons HR en jy's my filter deur die company. Kan ons vir hulle bietjie vertel oor die me, we? Ek dink dit is. Ek dink ek kan dit doen. 'N groot gedeelte van ons kultuur is me, we. So wat dit beteken is, wat kan ek doen om my span se dag ligter te maak en beter te maak? Me, we. So dit begin by my
om almal se lewens beter te maak. Vandag is 'n dag van liefdadigheid. Het ek dit reg gesê? Jy het jou al fantasties. Liefdadigheid begin by die huis en een keer 'n jaar kan ek my liefdadigheid gebruik hierdie keer vandag. Is jy seker? 100% seker. So ons gaan niemand chop vandag nie, niemand gaan ry nie. Almal bly. Ek beloof dit gaan nie weer gebeur nie. Dit is net een keer 'n jaar. Baie dankie. Jy is welkom om uit te gaan. Dankie Bobby. Dankie. Sien julle volgende keer. Eerst toe ek uitvind dat niemand gaan huis toe nie, dit was 'n huge verligting. Ek dink dit het eers ingesink 'n paar minute later dat regtig niemand gaan huis toe vandag nie. Ja. Loop met daai vol verskrikker oor, daai. Ja, ja. Manne, wie se name tag moet ek vat? Vandag niemand man sê nie. Ek sê dink jy smal dan meer as jy afkom. Wat het gebeur daarbo? Hulle het vir ons informatie gegee wat ons al nodig het vir die toekoms. Goeie inligting gegee en ja, ons sal dit gebruik met ons volgende opkomende kompetisies. Ja, en toe sê hulle dis die laaste keer wat hulle iemand gaan red. Is dit nou omdat ons in daai hele liefdadigheid? Ja, yes. Ek dink so. Net so, ja. Ek dink dit is baie gelukkige ding. Of julle is baie gelukkig. Definitief. Vir wat dit ook al werd is, ek meen ek is nie deel van wat hier besluit word nie, maar ek vra ander mense geld vir hierdie tipe advies en vir julle wil ek dit vandag verniet gee. So vat dit, los dit. En eerstens wil ek sê, wees 'n spanspeler. Wees daai ou wat daar is vir jou medemens, support, verstaan? Bly nederig. Ek gaan net 'n bietjie meer na my spanmaats nog meer moet luister en net 'n bieter spanmaat wees. Verstaan? Bly nederig. Maak nie saak wat dit is en dan vir jou wil ek iets sê. Terwyl niemand gekyk het vandag nie, toe die kameras af was, het ek julle manne dopgehou. En jy was die een wat tafel toe gaan het en die messe begin skoonmaak het sonder dat iemand jou gevra het. Daai is die tipe goeders wat wys wie ons karakter is. Manne, soos hulle in Engels sal sê, live to die another day. Laat julle uitkom. Sien julle volgende keer. Yes. Okay. So in die hele gees van liefdadigheid is die manne gespaar, maar ek kan julle beloof van hier af vorentoe gaan die koppe rol.